Vrienden, goeiemôre. Dit is Sondag 31 Mei 2020. Dit is vandaag ook Pinksterfees. En ons sê vir die dankie dat u inskakel by die eredienst van Stad op die Berg gemeente in Louis Trigaard. Daar het 'n klomp verwikkelinge plaasgevind die afgelope tyd. Ons skuif môre na vlak 3 van ons inperking. Kerke word toegelaat om te begin om oop te maak met die maximum van 50 persone wat die diens mag bywoon. Ons wil ons gemeente se lede in kennis stel dat ons môre as gemeente se dagbestuur en kerkraad by mekaar gaan kom om oor hierdie saak te besluit en ons sal vir u terugvoering gee sodra ons meer duidelikheid het en die praktiese implikasies van al hierdie verwikkelinge. Maar mag die Here ons saam wees ook vanmôre seën. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, u sê vir ons in die woord, roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithel en jy sal my eer. Here, in tye van nood draai ons instinktief na u toe vir hulp. En dankie Here dat wanneer ons u aanroep, dan is u daar. En saam met die psalmskrywer kan ons bely, maar vir my help God altyd. Dankie Here dat ons kan weet dat ten spyte van die gesindheid van skeptiese mense, U ons gebede beantwoord. En saam met die kinders kan ons bevestig wat Dawid in Psalm 5 vers 4 sê. U luister na my stem in die môre Here, in die môre terwyl ek voor U verskyn en op U wag. Dankie dat ons weet dat wanneer teespoed ons bedreig, ons toevlug na u kan neem, sodat u vir ons die krag kan gee om hierdie probleme te oorwin. Here, leer ons om nie uit eie krag dit te probeer oplos nie, maar dat ons ons oë sal opslaan na u magtige skepingswerke en te midde van die verwarring en die onrus, die bedaardheid van die ewige en onveranderlike berge, ook tot ons sal spreek vanoggend. Leer ons Here om nooit na te laat om U te eer, wanneer ons deur U groot genade ook hierdie krisis te bowe kom nie. En laat ons nooit vergeet waar ons hulp vandaan kom nie, want sonder U hulp is ons niks. Ons loof en ons prys U heilige naam vir al U weldade en ons bid dit in die naam van Jesus, die Here. Amen. Ons gaan vanoggend 3 skrifgedeelte saam lees. Die eerste gedeelte kom uit Matteus 14 van vers 24 tot vers 33. Die skuit was reeds 'n paar kilometer van die kus af en is deur die golwe getuister want die wind was van voor. Met dagbreek die volgende môre het hy op die see na hulle toe aangeloop gekom. Toe sy disippels hom op die see sien loop, het hulle groot geskrik en gesê: "Dis 'n spook." Van angst het hulle hart begin skreeu, maar Jesus het dadelijk met hulle gepraat en gesê: "Wees gerus, dit is ek, moenie bang wees nie." Toe sê Petrus vir hom: "Here, as dit regtig u is, beveel my om op die water na u toe te kom." "Kom," sê hy. Petrus het uit die skuit geklim, op die water begin loop en naby Jesus gekom. Maar toe Petrus sien hoe sterk is die wind, het hy bang geword en begin sink en uitgeroep: "Here, red my." Dadelik het Jesus sy hand uitgesteek, hom gegryp en vir hom gesê: "Klein gelowige, waarom het jy begin twyfel?" Hulle toe in die skuit geklim en die wind het gaan lê. Die manne in die skuit het voor Jesus gekniel en gesê: "U is waarlik die seun van God." Ons tweede skrifgedeelte kom uit Lukas 24 vers 36. Terwyl hulle nog oor hierdie dinge praat, staan Jesus self met eens daar tussen hulle en sê vir hulle: "Vrede vir julle." Hulle het geweldig geskrik en bang geword en gedink hulle sien 'n gees. Hy sê toe vir hulle: "Waarom is julle so verskrik? En waarom kom daar twyfel in julle harte? Kyk na my hande en my voete. Dit is toch ek self. Voel aan my en kyk.
Een geest het toch niet vlees en bene soos julle sien dat ek het nie? Terwijl hy dit sê, wys hy vir hulle sy hande en voete. Toe hulle van blijdskap en verwondering nog niet kon glo nie, sê hy vir hulle, het julle iets hier om te eet? Hulle gee hom toe een stuk gebakte vis. Hy het dit gevat en voor hulle oë geëet. Daarna sê hy vir hulle, dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het, toe ek nog by julle was, namelijk dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en psalms oor my geskrywe is. Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. Verder sê hy vir hulle, so staan daar geskrywe, die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan. En in sy naam moet bekering en vergeving van sondes aan al die nasies verkondig word, van Jerusalem af en verder. Julle is getuienis van hierdie dinge, en ek sal die gawe wat my Vader beloof het vir julle stuur, maar julle moet in die stad bly, totdat julle met krag van bo toegerus is. Ons laaste skrifgedeelte kom uit Johannes 20 vers 19. Daardie sondag aand was die disippels by mekaar. Hoewel die deure gesluit was, omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disippels was baie bly toe hulle die Here sien. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. Vriende, dit is vandag Pinkstersondag. En op Pinkstersondag vier die kerk oor die wereld die uitstorting van die Heilige Gees. In hierdie gedeeltes wat ons saam gelees het, is daar een boodskap wat uitstaan. En dit is dat niks is ooit in hierdie lewe net sleg nie. Niks is ooit net sleg nie. Ons leer ongelooflik baie in hierdie tyd van onszelf en van die wereld. Ek lees die afgelopen week die volgende: nothing should go back to normal. Normal wasn't working. If we go back to the way things were, we will have lost the lesson. Ek dink ons moet vanmôre erken, die normale het nie gewerk nie. Tenminste soos ons dit verstaan het. Ek en jy het 'n klomp goed verkeerd gehad in die lewe. 'N gebrek aan tyd is toe nie die rede waarom ons nie oefen nie. Vrede is toe nie om vir weke lank niks te doen nie. Geluk is ook nie om weg te kom van mense en iewers op 'n eiland alleen te gaan bly nie. Ons het 'n gejaag na 'n vrede wat ons nie gelukkig sou maak nie. En so kom ons agter dat vrede nie iets is wat jy kry in afsondering buiten die wereld nie, maar in jou eie hart. Terwyl jy rondhardloop en leef en werk en swaar kry in hierdie wereld. Die sleutel tot ware vrede kry ons in 'n grendeltyd, 'n lockdown. Jesus se lockdown. Weggebere in 'n grot, verseël met 'n groot klip en bewaak deur wagte. Op Goeie Vrydag toegesluit. Die disippels was daar die sonnaand na die kruisiging ook ingegrendel. Hulle sluit sommer hulle self toe, want hulle is bang vir die Jode wat hulle kan vang en doodmaak. Hulle is waarskynlik bekommerd oor wat van hulle gaan word. En hulle is onseker oor die toekoms en hoe dit gaan lyk sonder Jesus. En daar in die disippels se lockdown is dit natuurlik 'n ideale broeiplek vir angs en vrees en selfs paniek.
Vrienden, als jij jouw vrees wil aanblaas, dan moet jij die hele tijd in jouw huisie van elkaar zitten en vertel hoe groot die crisis is. En als jij nou totaal paniekerig wil raak, moet jij op Google en Facebook en Instagram en Twitter en WhatsApp hierdie media slaafs dophou en kort nieuwe nuusflitse kry van die infecties en die dodetal. En dan beloof ek jou, is dit nie lang nie, of jij en allemaal rondom jou is doodbang. En daar die huisie het die disciples toegesluit gesit en mekaar bang gepraat. Hulle was bang op die boot en die storm ook. So bang, dat hulle spoke gesien het. Want vrees laat jou snaakse dinge sien. Vrees laat jou snaakse dinge dink. Snaakse dinge doen. En laat jou in snaakse dinge glo. Natuurlijk het ek en jy ook vandag rede om bang te wees. Baie mense is vastgerol in grafte van pessimisme en moedeloosheid. Besighede bevind hulle in een ekonomiese graf. En ons sien dagelijks die statistieke stijg van fysische grafte. Ons sit al vir weke soos die disciples toegesluit in ons huise en vastgevang in een storm waarin ons eenvoudig vastklou en probeer oorleef totdat die wind gaan lê. Waar sal ons hulp vandaan kom? Skielik staan Jesus by hulle in die storm en in die huis. Want jy sien, kind van die Here Jesus, jij kan niet vir God toegesluit of uitgesluit in hierdie wereld hou nie. Nie een graf of een klip of een deur kan Jesus uithou nie. Hy is in elke huis en elke hoekie van hierdie wereld. In elke storm en elke stukkie donker sal jy vir God kry. Die volk het om gekry in een wolk bedags en in die vier kolom s'nachts. Elia het om gekry op die berg. Jona onder die bos, Job op die ashoop, en die disciples in die huis en op die water. En toe die Here Jesus tussen hulle staan, sê hy vir hulle, vrede vir julle. In die storm het hy gesê, wees gerus, dit is ek. Moenie bang wees nie. Jy sien, my vriend, Godse vrede is een innerlijke stilte midden in die storm. Dit is een innerlijke stilte omdat jij en ik God bij ons raak zien. Dit is een stilte wat komt wanneer God door die mure van jou vrees en bekommernis en twijfel breek en langs jou en mij komt staan. En die oomblik als jij God bij jou ziet, bevrij hij jou van angst. Want dit is hy wat die wind en die golwe bestraf, wat gevangenis vrylaat, wat siek is genees, wat dooi is opwek en wat moedeloos is krag gee. Daar is baie voorbeelde in die Bybel hoe God mense deur storms en fysische en emotionele grendeltye gelei het. Ons is nie die eerstes nie. Terwyl ek hierdie week voorberei, was dit vir my opvallend dat die Here die proses van vrees na vrede faciliteer in drie fases. Gaan toets dit gerus in die Here se woord. Hy stel homself bekend in hierdie storm of krisis. Hy konfronteer hierdie vrees en hy gee die krag om op te staan. Kom ons neem die storm op die see en die disciples in lockdown as 'n voorbeeld hoe God sy kinders lei van vrees na vrede. Hy sê, dit is ek. Op die see kom hy aangestap en sê, dit is ek. Ek is by julle. In grendeltyd, lockdown, stel hy homself bekend. Deur vir sy disciples sy hande en sy voete te wys. Kyk, dit is ek.
Jy sien my vriend, as God homself in storms bekend stel, dan doen hy dit om mense gerust te stel, met die wete dat hy in beheer is. Hy neem beheer oor die situasie wat op hierdie stadium buite beheer is. Jy moet God net raak sien. En as jy God het, het jy niks om te verloor nie. Jy het net nodig om langs jou raak te sien. Die oomblik as ek en jy ons oë na God draai, as ons om raak sien, kom daar onmiddellike vrede. Hy is by jou. Hy kom deur heininge en deure en die mure van jou vrees. Hy staan langs jou, hy is in beheer van jou lewe. Hy is in beheer van jou huis. Hy is in beheer van jou besigheid. Hy is in beheer van ons land. En hy behoort ook in beheer van ons finansies te wees. As hy nie daar inspraak het nie, dan moet jy God baie vinnig in beheer daarvan sit. Wees gerus, sê die Here. Dit is ek. Hier is ek. Moenie bang wees nie. Ek is langs jou. Waarom twyfel jy? Die tweede ding wat Jesus doen in die proces van vrees na vrede, is om mense te konfronteer met hulle eie vrese. Toe Petrus op die water loop en uiteindelik begin sink, vra Jesus vir hom, waarom het jy begin twyfel? Jesus vra vir die disippels in grendeltyd, waarom is julle so verskrik? En waarom kom daar twyfel in julle harte? Jy sien, Jesus konfronteer die vrees, sodat ek en jy van hierdie vrees bevry kan word. Jy kan eers van vrees bevry word, as jy jou vrese konfronteer. Het jy al gaan stil sit en vir jouself gevra, waarvoor is ek eintlik bang? Waarom twyfel jy of die Here jou kan uithelp? Hoekom wonder jy of God vir jou gaan sorg? Het jy enige rede om te glo hy gaan jou ook hierdie keer nie help nie? Jy sien, ons laat dikwels toe dat hierdie emosies van twyfel en vrees oor ons spoel en ons oorweldig, sonder om hoegenaamd na te dink of dit geldig is. Om van vrees bevry te word, moet jy jou vrees konfronteer. Gaan maak 'n lysie, noem dit op die naam en gee dit vir God aan. En jy sal verbaas wees, hoe min jy regtig het om oor bang te wees. Staan reg op. As jy die Here sien, en hy jou van vrese bevry, dan skuif God die gordyne, die deur na die lewe vir jou oop. Toe die Here Jesus vir sy disippels in die boot sê, moenie bang wees nie, was dit nie net 'n gevoel by hulle wat moet oorgaan nie. Dit was 'n opdrag. Soos met die disippels in grendeltyd, blaas hy vanmôre op Pinkstersondag oor jou. Hy blaas sy vrede en teenwoordigheid oor jou en my uit. Wat doen die Heilige Gees? Hoekom het ons behalwe die werk van Jesus ook nog die werk van die Gees nodig? Het Jesus nie genoeg gedoen nie? Sê ons nie, hy het alles gedoen wat nodig was vir ons verlossing nie? Hoekom moet die Gees ook nog kom? Vriende, die Heilige Gees is die een wat die werk van Christus op aarde met krag kom deurvoer. Hy is die een wat die gawes wat Jesus vir ons in sy kruis en opstanding verwerf het kom implementeer en toepas op aarde. Calvin het iewers geskryf, dat al die gawes wat Christus vir ons verwerf het, niks werd is, as die Heilige Gees dit nie in ons lewens inbring nie. Die Gees is die een wat ons in beweging bring, wat Jesus se opstanningslewe in ons indra en tot nuwe lewe wek. Die waarheid is, dat die Here ons van die begin af by die deurvoer van die evangelie wou betrek, maar geweet het dat dit in ons eie krag onmoontlik sou wees. Ons weerstand teen God het ons verstand, ons wil, ons emosies aangetas. Ons liefdes het deur mekaar geraak en ons kan ons eie begeertes nie vertrou nie. Daarom gee hy sy Heilige Gees aan ons. Die Heilige Gees kom in ons lewens,
en help ons om Jezus te zien en lief te krijgen. Hij vul ons met kracht en ijver. Hij geeft ons nieuwe dromen en laat ons nieuwe visioenen zien. En hij omvorm en heilig ons, zodat ons al hoe meer naar die beeld van Jezus vertoon kan worden. Door die kracht van die Geest word ek en jij deel van Godse missie hier op aarde. En daarom nooi ik jou vanmorgen. Maak op jou oë en jij zal vir God by jou sien. En beheer van jou leven en oor ons land. Erken jou vrees en gee dit op die naam van God aan. Glo my, hy sal jou daarvan bevry. Staan dan in die geloof regop. Met jou kop omhoog, hou moed. Skuif oop jou gordyne en maak oop die deur en gaan leef met moed en kracht en vertrouwen. My vriend, God het nog nooit sy kinders in storms of grendeltye alleen of in die steek gelaat nie. Inteendeel, hy lei elke keer van vrees tot vrede. Amen. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, ek herken u stem. Ek herken u is die Almachtige. Here, ek erken ook vanmorgen my eie vrese. Dit kom uit in die manier hoe ek praat en dink en vooral in hierdie tyd, hoe ons na die lewe kyk. Somtyds raak ons moedeloos en pessimisties. Ons raak bekommerd oor ons werke, ons gesinne, oor die honger mense en die wat verlore gaan. Hier is my vrese, Here. Party is geldig, ander nie. U het my nog nooit in die steek gelaat nie, nog nooit. Trouwens deur die geskiedenis van hierdie wêreld, met vele storms en grendeltye, het u nog nooit die kinders in die steek gelaat nie. O Heilige Gees, laat ons Jesus by ons sien. Laat ons Jesus se vrede ervaar. Laat ons met geloof kyk, opstaan en leef. Kind van die Heer Jesus, die Heilige Gees blaas oor jou, daar waar jy vanoggend ook is. Sy genade en liefde en teenwoordigheid, die vrede van God sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus ons Here.